Jy's nou veearts, so nou het 'n boer een van hierdie siektes. Is daar enigiets wat jy kan doen? Met varkpes, as jy kan wys daar is regtig nou nie abnormale vrektes of verdagte gevalle in 'n hok nie, kan jy daai huis stuur om te slag. So hulle kyk eerstens hoe lyk jou interne biosekuriteit. Ons kan fisies op kliniese tekens gaan wat ons sê, okay, ons kan sien hier's niks siek diere nie, en dan mag ons daai diere uitstuur na 'n slagpale toe. Ten minste kan hulle daarna geld kry, né? Dit en dit is beter om die siekte te beheer ook. Wow. So as jy vinnig genoeg is, kan jy voor hierdie siekte kom in 'n uitbraaksituasie. As jy dit op plaasvlak probeer doen, jy kom nooit voor daai virus nie. Hoe mense dit maar doen is, jy skiet maar die varke. Jy weet weer, daar is oor die 10.000 varke op van hierdie plase. So om fisies deur te gaan en elkeen te probeer skiet, dit het 'n groot emosionele impak op die mense betrokke. Jy is jou hele lewe lank ingestel, jy moet hierdie diere na hulle kyk, jy weet, en nou moet jy ewe skielik omdraai en nou moet jy almal van kant maak. Ja, dis So, rof. Ja.